Nou, ons is besig met hierdie reeks van om te kyk weer om sekere beginsels, sekere aspekte van die Bybel in ons lewens te implementeer en deel te maak van ons lewens sodat dit weer effek kan hê. En ons het gekyk, jy kan onthou, na genade en ons het laas keer gekyk na ander mense. En as jy dit nou gemis het of jy het vergeet, gaan kyk net weer die reeks op YouTube. Ons is op YouTube, so vir al die nuwe mense as jy nieuwsgierig is en te kyk hoe ons operate, gaan kyk maar op YouTube wat daar aangaan. Maar ons gaan vanmôre aan met hierdie reeks, maar ek gaan nou iets doen wat vir eerste keer in die geskiedenis is. Ek gaan 'n reeks binne in 'n reeks spreek. OK. So ons gaan aan met ons kyk weer, maar ons gaan kyk na die lewe vir so 'n paar weke na Josef as die drome. Josef die drome, en julle almal ken vir Josef die drome en hoe hy gegaan het en wat met sy lewe gebeur het. En as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Genesis 37 toe. Nou Genesis is net die laaste boek in die Bybel nie, as jy dit daar gesoek het. Dit is die eerste boek in die Bybel, so jy kan net reg voor oopmaak. Hoofstuk 37 en ons gaan daar lees vanaf vers 3 tot 11. En ons gaan kyk wat het met Josef gebeur. Toe ek nou gedink het aan die baba wat ingeseen moet word, en volgende week het ons nog 'n baba inseen, en dan die maand daarna het ons nog, as dit nou heel moontlik uitwerk, het ons nou weer nog inseen. Toe dink ek aan hoe ons hierdie drome in ons harte het, so wat ek vanoggend gesê het vir ons kinders, maar ook hoe baie keer het God 'n droom in ons lewe, vir ons lewens, wat hy met ons wil share en wil deel, so dat ons ook iets het waarvan ons leef. Nou in ons gebruik vanmôre Josef as hierdie voorbeeld van 'n droom wat gebeur het in sy lewe. In vers 3 sê, en Israel, dis nou Jakob, maar Jakob het ons die naam van Israel gekry, so as jy dit dalk nou nie weet nie, dis wat toe nou gebeur het. En Israel het Josef meer lief gehad as al sy seuns. Nou wie van julle sal sê, dis 'n probleem? As jy meer as een kind het, maar jy het daai een kind baie liewe, skep 'n probleem. Want hy was vir hom 'n seun van die ouderdom, en hy het vir hom 'n lang rok met moue gemaak. Nou, dit is die simbool van dat jy meer werd is as al die ander in die huishouding, wanneer jy spesiale kleed kry. En dis wat Jakob of Israel vir Josef gedoen het. Toe sy broers sien dat hulle vader hom meer as al sy broers lief het, want dis hoe hulle hom gesien het, deur die rok wat hy vir hom gemaak het. Want dit was net die hooggeplaasdes of die naastes wat iets spesiaals sou gekry het, soos 'n rok of wat 'n simboliek was, dat hy belangrik was. So, daar sien die broers, Jesse, hier kom die pa en hy is meer lief vir hom as vir al die ander broers. Hoor wat sê hulle, het hulle hom gehaat en kon nie vriendelik met hom praat nie. Nou, ek dink dit is nou baie mooi gestel, ek dink hulle het dit bietjie erger gedoen as net nie meer vriendelik gepraat het nie. Ook het Josef 'n droom gehad, en dis wat toe nou gebeur, wat hy aan sy broers vertel het, daarom het hulle hom nog meer gehad. Hy het namelijk vir hulle gesê, hoor tog hierdie droom wat ek gehad het. Kyk, ons was besig om gerwe te bind op die land toe, toe met eens my gerf gaan staan en ook regop bly staan. Terwyl julle gerwe daar rondom kom en hulle voor my gerf neerbuig. Toe sê sy broers aan hom, wil jy miskien oor ons regeer? Of wil jy miskien oor ons heers? En hulle het hom nog meer gehad oor sy drome en oor sy woorde. Daarna het hy nog 'n ander droom gehad en dit aan sy broers vertel en gesê, kyk, ek het nog 'n droom gehad. Die son en die maan en 11 sterre het hulle voor my neergebuig. Toe hy dit aan sy vaders en sy broers vertel, het sy vaders hom hard bestraf en hom gesê, wat is dit vir 'n droom wat jy gehad het? Moet ons werklik kom en ek en jou moeder en jou broers om ons voor jou na die aarde neer te buig? En sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Tot sover. So hier is 'n probleem wat hierdie ou het met sy drome.
Ek wil vanmôre by jou hoor, het jy al hierdie woorde gehoor? Of dalk self gesê? As ek dit sien, sal ek dit glo. Het wie van julle dit of dalk self gesê? Maar ek wil vanmôre dit bietjie anders te maak. Wat van as ons kom en ons sê, omdat ek glo, sien ek. Wat jy sien, die manier hoe jy na die lewe kyk, die bril waardeur jy kyk, is die manier hoe jy vanmôre God sien. Dis die manier hoe jy die wêreld sien. Dis die manier hoe jy ander mense sien. En is die manier hoe jy jouself sien. Is die bril waardeur jy kyk. En vanmôre wil ons deur hierdie reeks wil ons jou help om hoe jy kyk deur te kom oor hoe Jesus hierdie bril van ons moet kom inkleer of dalk selfs kom verander sodat ons kan begin sien die prentjie wat God oor ons het. Wie van julle het al, en ek weet die tannies hou daarvan, of veral hier op by Kersfees, wanneer jy nou hierdie ete voorberei, hierdie mooi ete, jy weet, met kalkoen en hoender en attappelslaai en natuurlik myne is daai wat daai te mekaar pudding wat noem ons met 'n taaifel. Jy weet, maak jy al hierdie mooi goed. En dan kyk jy na jou tafel en jy beplan jou tafel en jy maak hom so mooi. Daar gaan die bord staan en hier gaan hierdie bord staan en hier gaan hierdie glas staan. Wie van julle bereis so voor? Daar is hom 'n paar. Wie van julle wat al in besigheid was of weet van mense wanneer besigheid manne by mekaar kom, begin nie dadelik net met 'n besigheid nie, maar hulle gaan sit en doen 'n beplanning en doen sommetjies voordat hulle in hierdie besigheidsplan ingaan om hierdie besigheid suksesvol te kan maak. As ook op baie keer wanneer mense van julle wat nou, ek weet hier is van die, hulle is nou nie vanoggend hier nie, maar besig om huis te bou en wil huis bou, gesit om 'n plan te maak en jy dink jy, hier gaan hierdie kombuis wees en die kombuis gaan so lyk met hierdie oond en hier gaan die sitkamer wees waar net die pastoor kom met hierdie spesiale sitplekke, nê. Ons maak so, ons doen beplanning hoe hier goed. Maar hoeveel van julle het al werklik waar oor jou lewe 'n plan gemaak? Hoeveel van julle het al werklik waar gaan sit en gesê, so moet ons maak of so moet ons nie maak nie? Ek wil vanmôre gou 'n toetsie doen. En ek weet dis 'n paar skaam mense, maar okay, ek sal oor die skaamheid kom. Maar wie van julle het al meer as wie van julle gebruik meer as 20 minute om jouself klaar te maak om uit te gaan op 'n date of op so iets? Kan gou julle hand steek. Hey, papi vat ook net so lank, né? Wie van julle het al meer as 40 minute gebruik om werklik waar in so op so jou voorkoms te transformeer, wil ek amper sê, sodat jy vir jouself natuurlik aanneemlik sal wees om kerk toe te gaan of Tygervallei toe te gaan of so. Wie van julle? Okay, yes, eerlik is. Hoeveel van julle het 20 minute of meer gebruik om al ooit te gaan sit en te beplan oor jou eie lewe? Kan gou aansien. Okay, so hier is aan my pa. Maar so kom ons en ons wil so baie keer tyd spandeer om beplanning te doen oor onbenullige goed baie keer. Wat vir ons dink so belangrik is, maar die manier van leef en hoe ons moet leef, wil ons afskeep of wil ons net laat gebeur. En dan gebeur dinge nie.
Is dit nie dalk tyd dat ons moet meer tyd spandeer om te beplan oor hoe ons moet leef nie? Maar het jy geweet dat God, soos wat ek vir die babietjie en die ouers gesê het, het 'n droom vir jou lewe. En dat God het graag met jou wil deel. Psalm 139 vers 17 en 18 sê het, dat God het hierdie gedagtes oor ons, dat hy werklik waar hierdie gedagtes wat hy oor ons het, hierdie plan wat hy het, met ons wil deel. Dat ons moet verstaan wat hy oor ons dink en wat hy oor ons voel. Josh Barna, julle weet al, ek het al Josh Barna, hy sê, 'n navorser in die kerk het die volgende gesê: "A vision is a clear mental image or a picture of a preferable future imparted by God, and it is based upon an accurate understanding of yourself, circumstances and God." Maar ons, julle weet, ons gaan 'n bietjie gesels oor Josef en ons kom ons kyk net gou 'n bietjie Josef. Josef was hierdie persoon wat in 'n huis groot geword het met broers en hulle sê Josef het 11 broers gehad en een suster. Ek weet nie hoekom hulle dit in die Bybel nie noem nie, maar wat in Josef se lewe gebeur het is as ons dit nou vandag se tyd toe neem, as jy oor jou familie gesels, dan haal jy 'n fotoalbum uit, nê? Nee, my vrou van fotoalbums, dis hoekom ek nog al my goed op rekenaar het. Maar sy wil al die fotootjies hê. Nou dan sê hy altyd lekker nice fotootjies, maar vrouens hou van fotootjies. Nou dan haal jy die fotoalbumpie uit van jou seun. Gewoonlik is dit jou oudste seun wat jy gaan uithaal, nê? Nee. En dan vertel jy vir almal, hier is sy geboortedatum, hier was hy gebore. En dan sien ons die fotootjie van die eerste rugbywedstryd en die eerste tand wat hy uitgeslaan het en hier so het hy sy knie stikkend geval. O, en hier so het hy sy eerste meisie gesoen. Dit is Jannie. En dan gaan ons na die tweede kind toe en dan sê ons, o, hier so is Pietie. Nou hier is Pietie gebore, ja, hier het Pietie ook die eerste pudding geëet, en hier het Pietie vir eerste keer mama gesê, en so gaan ons aan na die derde en die vierde en die vyfde kind. Dis ons hoe ons mos maak, nê? Nee. Maar in daardie kultuur het hulle ook so gemaak, en maar hier in Josef se lewe het iets heel anders te teenoorstelde gebeur. Sy pa, elke keer wanneer hy oor kinders gepraat het, het hy net gepraat oor Josef. Josef. Josef is hierdie oulike ou. Josef is hierdie. Dis wanneer Josef gebore is. Dis wat Josef gedoen het. En of dit nou reg of verkeerd is, het sy pa veroorsaak dat Josef op hierdie manier groot geword het met 'n valse identiteit. Wat Josef het gedink, luister, I'm the man. Ek is die man van die huis. As jy enigiets wil weet of enigiets wil gesels, Josef. As jy wil enigiets wil weet, Josef. As jy enigiets wil hê, Josef. En dan is dit nog 'n probleem. Dan was Josef nog, sê die Bybel, 'n aantreklike man ook. So, woe, al die kuls het vir hom gegaan. Maar, as gevolg van dit, het Josef se lewe 'n drastiese probleem geraak. So te so, dat sy broers gegaan het en hom gaan verkoop het en hulle hom gevat het, met die, saam met die Egiptiese geselskap, en ons ken die story, voordat hulle hom verkoop het, het hulle hom in 'n put gegooi, want hulle wil hom eintlik doodgemaak het, en toe sê die een broer, nee, gooi hom in die put. En daar haal hom uit, en hulle stuur hom saam met hierdie geselskap, en hulle verkoop hom,
aan Potifar, en Potifar was 'n militêre mannetjie, en daar sy toe nou, daar sy okay, maar terwyl hy okay is, kom Potifar sy vrou, want hy is mos aantreklik, en lê by hom aan, en onthou, hy was jonk gewees, hier tannie lê by die seentjie aan, dis 'n probleem, en Josef skop teen die hele ding, want hy weet, hy, nee, dit kan nie gebeur nie, en so skop hy dit teen, en my die tannie gaan en verklaar hom valslig aan, Josef het by hom, want jylle ken die story, en so gooi Potifar vir hom in die tonk, en toe in die tonk is, toe kry jy 'n droom, jylle weet hoe die skinke en die bakke en goed, en dit maak toe op die einde van die dag, dat die skinke uit die tonk uit gekom het, en hulle het hom vergeet al, jylle paar jaar wat hy al gesit het, en op die dag toe die vader 'n probleem het, toe onthou die skinke, o ja, die ou wat is al met my in die tonk gesit het, het mos so gedroom, en hy vertel vir vader van Josef, en Josef kom voor vader, en ons ken, die story is, daar is toe hongersnood, en Josef het toe 'n droom en 'n plan, en hy stel vir hom aan, as onderbevelvoerder, om hom te help met die hongersnoodstooi. Maar dit alles, het nie honkie dooi gebeur met Josef nie, maar dit alles, het net as gevolg van, daar 'n droom in sy lewe was, en hy dit vir sy broers vertel het, gemaak het, dat sy broers jaloers was op hom. Maar vanmorgen wil ek gou by twee beginsels stilstaan van Josef, en dit is ons inleiding van hierdie reeks. En die eerste een is, die twee beginsels, droom gee rigting. Drome in ons lewens kom, baie keer in ons lewens is 'n kompas wat vir ons kom en vir ons rigting gee. Wat jy sien, in vandag se lewe kom mense al hoe meer agter dat mense rigtingloos is en net nie lekker wil leef nie. Is omdat ons geen rigting in die lewe het nie, ons is doellose goed, het jy al 'n dopper gesien wat op die water is? Jy weet, hy word so rond gedop deur die branders en die seestrome, en so dop ons ook maar rond op die water, want ons is baie keer rigtingloos, terwyl eintlik ons 'n rigting in ons lewens het, maar die rigting wil net nie werk, of ons nie wil hoor of wil sien nie. Kom God, en hy praat met ons deur drome, om vir ons rigting te gee. Nou drome kan, soos in Josef se geval, kan God met ons kom praat deur te slaap, soos wat met Josef gebeur, maar God kan ook met ons met drome kom gesels deur stilte, of selfs deur ander mense. Maar die geheim is, ons moet oop wees vir die droom van God, wat hy oor ons droom, te kan implementeer in ons lewens. Josef se lewe was op, voordat hy die droom gehad het, so te mekaar, tot hy die droom gehad het, het daar vir hom 'n rigting gekom in sy lewe. Want jy sien, God het 'n plan gehad, nie net vir Josef se lewe nie, maar God het 'n plan gehad, ook vir sy broers en sy pa en ma. Want as Josef nie by Farao uitgekom het nie, sou die hele volk gesterf het as gevolg van hongersnood. Dadelik sê jy nou, dink nou, dis 'n voetnoot, so maak dit 'n voetnoot. Hoekom sal God dan 'n hongersnood stuur? En dan het hy nog steeds, nee, God stuur nie slegte dinge op mense nie. Hongersnote en al hierdie goed is as gevolg van die gebrokenheid waarin ons in hierdie wêreld leef. Maar God gebruik enige omstandigheid en selfs die gebrokenheid om 'n plan te hê, sodat hy die eer kan kry. Want alles wat in hierdie wêreld gebeur, wil God laat gebeur, sodat nie ons die eer sal kry en sê ons is so goed nie, maar dat alles sal wys na God toe. Dis het God hierdie ding gebruik. Dat selfs rigting, al moet ons deur putte gaan, al moet ons deur probleme gaan, daar nog steeds 'n droom in ons lewe is wat vir ons rigting gee.
Maar partykeer is die pitte en hierdie dinge nodig. Sodat ons weer net tot 'n verhaal kan kom, sodat ons weer gefokus kan word om op die pad te kom van ons droom. Sodat ons weer in die rigting kan beweeg waarna toe God ons geroep het. En dan die tweede ding. Tweede beginsel oor droom. Droom is daar om ons te transformeer. Want jy sien, Josef was hierdie klein, wat is nou, betowe brokkie. Jy weet, dat is nou nie, ek kan nie aan 'n ander woord dinkie. En want Josef het gedink, hy is net die mens. Maar na alles, het Josef uitgedraai, as hierdie wyse leier met plan, hoe om sy broers en almal te help, maar ook, hoe om hulle te vergewe het, aan dit wat hulle vir hom gedoen het. Want jy sien die rede hoekom God se drome ons transformeer, is nie, omdat ons 'n goeie plan het nie, maar is omdat God saam met ons 'n pad stap. Want jy sien, eintlik, God het hierdie groot droom oor ons lewens. En die magtige, want weet jy wat? Die droom gaan nie net oor my en jou in hierdie klein wêreldjie waarin ons onsself in fokus nie. Maar die droom van God het 'n groter prentjie omtrent Jesus Christus ook behels. Want jy sien, die Bybel sê vir ons in Efesiërs 1 dat alles wat in die hemel is, en alles wat op die aarde is, wat aan Jesus behoort, behoort aan ons. So God kom in hierdie lewe van ons, en hy stap in hierdie wêreld van ons, om dit wat in sy wêreld is, in ons wêreld, te kom implementeer, sodat ons ou wêreldjie wat gebroken en stikkend is, verander en getransformeer kan word, sodat sy krag en sy mag in ons lewens kan deursypel, sodat sy droom nie deur ons krag en deur ons goedheid kan gebeur nie, maar deur sy goedheid en genade in ons lewens kan gebeur. En daarom moet ons toelaat, dat God werklik waar, 'n pad saam met ons stap, dat sy teenwoordigheid in ons lewens, sy droom wat in sy teenwoordigheid in ons lewens inkom, ons kan transformeer en te verander. Maar daar's 'n gevaar op hierdie pad. En die gevaar is, baie van ons begin, met die droom van God in ons lewens. Maar dan verander ons net, het die droom 'n bietjie, en nog 'n bietjie, en nog 'n bietjie, om by ons plan te wil inpas. En dan val die goed in ons lewens. Dan gebeur daar dinge wat onaangenaam is, en dan wil ons God blameer daarvoor. Terwyl ons maar net eindelijk moet toelaat, dat die God wat saam met ons op pad stap, sy volmaakte droom, sy volmaakte plan in ons lewens, kom inprent. Dat ons nie die prentjie sal sien wat ons wil sien, of wil skilder nie, maar dat ons die groot prent van God in ons lewens sien. Mag die Here elkeen van julle met die plan wat hy vir jou lewe het. En God het 'n droom vir elke een van julle, soos wat jy sit. Maak nie saak hoe oud of hoe jonk jy is nie. God droom vandag oor jou. Ek wil jou vanmôre uitnooi. En ek wil saam met jou 'n gebed doen, om te sê, Here, miskien sit jy hier so vanmôre en jy sê, ja, ek weet, ek het 'n plan en 'n doel in my lewe, 'n droom. Maar as gevolg van die bril wat ek op het, sien ek nie wat God wil hê ek moet sien nie. Dalk het jy al afgedwaal van God se plan, sy droom in jou lewe. En jou lewe is besig om op hierdie
journey te gaan wat nie lekker is nie, wat nie volmaak is nie. God wil vanmôre in jou lewe inkom met sy teenwoordigheid en saam met jou het die plan van hom openbaar. Sodat hy 'n pad saam met jou kan stap. Wil jy nie vanmôre net jou hart oopmaak en sê Here, hier is ek. Dat God se plan, sy droom in my lewe sal gebeur. Here, ons is vanmôre hierso. Party van ons voel dalk soos 'n Josef wat sy lewe te mekaar is. Maar U het 'n plan, 'n droom vir ons, net soos wat U vir Josef het. En ek wil bid vir oggend, Here, dat U kom en hierdie plan, hierdie journey met elkeen sal stap. U teenwoordigheid in hulle wêreld sal inkom sodat hulle 'n goddelike ervaring sal ervaar. Sodat die droom van God weer realiteit sal word. Ons rigting kan kry in hierdie lewe. Daarom bid ek vir môre, Here, dat die Gees dat wat Christus vir ons instoor het aan elkeen, elke hart sal openbaar. En ek dank U daarvoor in Jesus naam. Amen.